God, in hierdie oggend uur bid ons dat die woord wat u na ons toe bring, dat dit nie leeg na u toe sal terugkeer nie, maar dat dit sal inslag vind in elkeen van ons harte, dat dit met ons sal resoneer en dat dit mag doen wat u behaag en voorspoedig mag wees oorals waar u dit teen stuur. Ons vra dit en ons bid dit in die naam van Jesus ons verlosser alleen. Amen. Baie welkom by Philadelphia vanoggend, namens my ook, vooral vir die van u wat besoekers is. My skoonouers is ook hier, hulle was die week by ons gewees. En so baie welkom aan julle. En ook die res van u wat besoekers is. Nou, ek moes besluit het of ek vanoggend 'n preek wil lewe en of ek 'n Bybelstudie wil doen. En as ek 'n Bybelstudie kan doen, dan wen dit altyd hands down. So as jy nie omgee nie, gaan dit volgende Bybelstudie wees. En ek dink dit is oor 'n baie aktuele onderwerp. En dit is die onderwerp van die ondersoekende oordeel, oftewel die versoeningsdag of Yom Kippur. En miskien voor ek begin met dit, wil ek dalk net aan die noem, laas Sabbat, omtrent hierdie tyd, het daar so 'n advertensiepaartjie, daar in Kensington rond, in die kerk gesit. Hulle kom van Zimbabwe af, twee van hulle vriende, ook 'n paartjie, het saam met hulle in die kerk gesit. Hulle het meeste van die dag by die kerk spandeer. Die middag is hulle in Kensington na Rhodes Park toe en die van die wat die nuus volg, weet dat daar so 12 maands gekom. Hulle het die 2 maandse kere geneem en hulle hande agter die rug vasgebind, hulle in die dam gegooi. Hulle het verdrink, hulle het een van die vrouens verkrag en die ander een het weggekom. Sewendag het twee van hulle sewendag adventiste en hulle vriende wat saam met hulle. So hulle het Sabbatmiddag in die park gegaan en dis hoe dit geëindig het. En die feit van die saak is dat ons kan nie langer probeer voorgee dat ons in die tyd van die einde leef nie. Ons leef in die einde van tyd en dit is hoekom die onderwerp van die ondersoekende oordeel so belangrik is. Want die ondersoekende oordeel het 173 jaar gelede begin, 22 Oktober. En dit was hierdie week 22 Oktober gewees. So ek wil hê jy moet saam met my deur hierdie studie werk en hopelik gaan ek vir een of twee dinge noem wat jy dalk nog nie aan gedink het nie en vir nuwe insigte gee en as daar enige iets is wat jy met my wil deel na die tyd, asseblief, voel welkom, want jy weet dat daar is twee tipe mense wat studeer, die een studeer en na die einde na sy studies dan sê, nou weet ek het, jy weet jy kry baie keer hierdie nuwe, ons noem hulle graduates wat by ons werk aankom. Hy het nou 3 of 4 jaar geswat, nou weet sy alles. En dan kry jy die wat na hulle klaar geswat het, besef dat, weet jy, ek weet bittermin. En vanoggend is, moet ek erken, ek weet bittermin oor hierdie saak, maar wat ek weet wil ek met u deel. En ons gaan net so 'n bietjie verf afkrap van hierdie regtig baie belangrike en interessante onderwerp. Nou goed, kom ons begin. Die dag van versoening, Yom Kippur. Yom is natuurlik my Hebreëse verdag en Kippur is versoening, wat God en ons weer versoen word deur die werk van Christus. Nou, kom ek motiveer net gou-gou vir jou, hoekom ek hierdie spesifieke onderwerp bespreek vanoggend. En ek kry dit uit die gees van profesie. Sy sê, I've been shown that many who profess to have a knowledge of present truth know not what they believe. They do not understand the evidences of their faith. Ons weet nie wat ons glo nie, ons verstaan nie die bewyse van ons geloof nie. They have no just appreciation for the work for the present time. When the time of trial shall come, there are men now preaching to others who will find upon examining the positions they hold that there are many things for which they can give no satisfactory reason. To go on. Until thus tested, they know not their great ignorance. And there are many in the church who take it for granted that they understand what they believe. But until controversy arises, they do not know their own weakness. When separated from those of like faith, compelled to stand singly, as ons alleen gaan moet staan vir ons geloof, vir wat ons glo. Compelled to stand singly and alone to explain their belief, they will be surprised to see how confused are their ideas of what they had accepted as truth. So die Bybel beskryf die oordeel van God aan die hand van 3 fases.
So die eerste fase is in twee gedeeltes opgedeel. En die eerste fase, en daarso het ek vir 'n paar teksverse ook gegee, is die pre-advent of voor die wederkoms 'n oordeel wat dan plaasvind. En dit gaan meeste van ons bespreking volgend wees. Ons noem dit die ondersoekende oordeel. En die ondersoekende oordeel eindig en dan is daar 'n kort tydjie en dan is dit die wederkoms. So wat in die ondersoekende oordeel gebeur is dat God se kinders word geoordeel. En in daardie oordeel is nie 'n negatiewe ding nie. Dit is uiters alleenlik uitsluitlik positief. Dis positief want God se kinders word na gekyk en daar word besluit wat se loon gaan hulle kry wanneer Christus op die wolke verskyn. En dan die tweede gedeelte van die eerste fase van die oordeel is met die wederkoms. Wanneer elkeen sy loon gaan kry, dan is ons almal vrygespreek. Die ondersoekende oordeel eindig vir elke persoon. Dit is 'n individuele ding. Vir elke lewende persoon eindig die ondersoekende oordeel wanneer jou genade deursluit. Die ondersoekende oordeel sluit eindig en jou genade deursluit. Goed. Tans is die ondersoekende oordeel nog nie by die lewendiges nie. Die lewendes nie. Maar ons sal ook nie, of laat ek dit so stel, dit lyk nie vir my of dit by die lewendes is nie, maar ons sal nie weet wanneer dit begin by die lewendes nie. Die ondersoekende oordeel in die kerk gaan begin in die kerk van God. Ek sal vir jy verder wys, dit gaan begin in die Adventiste kerk van God. En dit gaan deel wees van die skudding wat plaas gaan vind. So daar gaan 'n polarisasie plaasvind gedurende die ondersoekende oordeel. Die mense wie se naam in die boek van die lewe geskryf is, is die enigstes wat geoordeel gaan word gedurende die ondersoekende oordeel. Die res gaan geoordeel word gedurende die 1000 jaar. Ek sou vir jy dit wys. Alleenlik die wie se sondes in die heiligdom, en ons gaan na die heiligdom ook nou kyk, in die heiligdom ingeneem word. Met ander woorde, ek kom na God toe, ek bely my sondes word in die heiligdom ingeneem. As my sondes nie in die heiligdom is nie, kan daar nie versoening voor gedoen word nie. Want dit is buite kan die heiligdom. Daar word net vir twee tipe sondes in die heiligdom versoening gedoen. Eerstens sondes wat bely is en in die heiligdom ingeneem is. En tweedens, die persone wie se belyde sondes in die heiligdom is en wat onwetende sondes het. Daarvoor word versoening gedoen, vir daai twee tipe sondes. As ek nie vergifnis vir my sondes gevra het nie, as ek my lewe aan die Here gegee het nie, as my naam nie in die boek van die lewe geskryf is nie, kom my oordeel 1000 jaar later. Goed. Kom ons beweeg aan na die volgende skyfie. Attended by heavenly angels, our great high priest enters the Holy of Holies and there appears in the presence of God to perform the work of investigative judgment and to make an atonement for all who are shown to be entitled to its benefits. Goed. Dan die tweede gedeelte van die oordeel is die oordeel van die regverdiges gedurende die 1000 jaar. So tans is God in die hemel en saam met die engele sit hulle, die geregtigheid gaan sit en hulle is besig om te oordeel. Die engele is besig om te besluit. Hulle kry Adam se naam. Begin met Adam. Het Adam sy lewe vir die Here gegee? Is dit veilig dat ons Adam in die hemel toelaat om saam met ons hierso te kom bly? Ons wil seker maak dat Adam, omdat hy in kontak met sonde gekom het, omdat hy homself onderhewig aan Satan gestel het, dat hy nie dieselfde probleme gaan begin veroorsaak as wat Satan veroorsaak het nie. So is dit veilig om hom toe te laat? Is sy naam in die boek van lewe, het hy sy lewe vir die Here gegee? Is al sy sondes bely of is hy onbelyde sondes? As al sy sondes bely is, ja. Adam, wat is sy loon? Hoe het hy die Here gedien? Wat het hy vir die Here gedoen terwyl hy op die aarde was? Hoe het hy ander mense bedien? Adam word afgemerk. So hy kan inkom. Die onregverdige, so die engele en God sit saam. Onthou, God is 'n delegeerder. Hy besluit nie, hy maak nie al die besluit op sy eie nie. Hy besluit nie op sy eie nie. Hy delegeer. Net soos hy gaan delegeer aan ons in die 1000 jaar, dan gaan ons op trone sit. Ons gaan konings wees wat regeer. En in die ou dae was die koning die regter ook gewees. Kan jy onthou, Salomo, hy moes regter wees oor die volk. En dan gaan ons besluit wat die loon is van elke persoon wat goddeloos is, wat God nie gekies het nie, en wat Satan en sy engele se loon is. Goed, in die 1000 jaar. En dan het ons natuurlik die uitvoerende oordeel. Die uitvoerende oordeel wanneer God sy vreemde taak doen, deur mense toe te laat, wat hulle self van hom die bron van lewe weggeskeer het, om in hulle sonde te sterf.
As ons die drie engele boodskap wil verstaan, dan moet ons natuurlik gaan na die eerste drie engele. En die eerste drie engele boodskap wat ons kry in die Bybel, kry ons in Genesis. In Genesis 18 en 19. Maar om Genesis 18 en 19 te verstaan, het ons nodig om terug te gaan na Genesis 14 toe. Nou, in Genesis 14 het ons die geval van die konings van Sodom, die konings van Gomorra, en nog drie ander konings. En hulle maak oorlog teen vier ander konings. En die vier konings oorwin hulle. En hulle word allemaal weggevoer, insluitende Abraham se broerskind Lot. En Abraham kom te hore daarvan, en hy kry die geoefende manne by mekaar, en hulle is achterna, en hulle gaan bevry die koning van Sodom, die koning van Gomorra, die ander drie konings, en al die mense. En die koning sê vir hom, asseblief, ons weet, ons is eintlik jou slawe. So ons behoort aan jou, alles wat ons het, al die byt, behoort ook aan jou. Maar jy kan die byt vat, as jy net asseblief ons vrouens en ons kinders gee, dat ons kan teruggaan. En Abraham op pad terug, interessant, gaan lees die gedeelte. Terwyl Abraham op pad terug is, ontmoet hy vir Melchisedek, die koning, profeet en priester van die Allerhoogste God. En wees saam met Abraham wanneer jy Melchisedek ontmoet. Die koning van Sodom en die koning van Gomorra. Jy weet, baie keer lees ek die verhaal van Sodom en Gomorra en ek dink, was die Here nie bietjie streng hierso gewees nie? Nee, 14 hoofstukke of 4 hoofstukke voordat ons uitkom by Genesis 18, ontmoet hulle die priester van die Allerhoogste God. Hulle sien hoe Abraham 'n tiende van alles van sy byt aan die priester gee en dan hulle sê die res kan julle hou. Hulle word voorgestel aan die God van Abraham. Hulle word nie net aan hom voorgestel nie, hulle word aan Abraham voorgestel. Hulle sien, hierso is 'n Christen wat sy God volg. Hierso is 'n Christen wat nie oor aardse dinge besorgd is nie. En daar het hulle geleentheid om hulle lewe vir die Here te gee en te sê, maar ek wil hierdie voorbeeld volg, ek wil soos hierdie persoon wees. Ongelukkig, as ons van hoofstuk 14 gaan na hoofstuk 18, sien ons dit is glad nie wat gebeur het nie. So het hulle geleentheid gehad. Kom ons gaan na hoofstuk 18 toe. As jy weer daar sien. Interessant, hoofstuk 18 van Genesis begin met gasvryheid. Jy weet, baie keer, vooral ons as Adventiste, ons dink baie keer, godsdienst is 'n baie akademiese oefening. Ons moet hierdie goed weet, en ons moet hierdie leerstellings kan verduidelik, en ons moet mense op hierdie manier kan oortuig. Ja, ek is seker, Abraham het al dat goed verstaan. Maar Abraham het begin met gasvryheid. Hy sit by sy tent, hy sien, daar kom vier, daar kom drie manne aangestap. En daai oomblik besef hy nie, dit is drie engele met 'n boodskap nie. 'N boodskap van goeie nuus en 'n boodskap van oordeel nie. Dieselfde as die drie engele in Openbaring nie. Hy spring op en hy kry sy familie en van sy slawe en hy self raak betrokke daarbij om vir hulle maaltyd voor te berei. Gasvryheid. Gewone, doodgewone gasvryheid aan ander. Dit is hoe die hoofstuk begin. En dis ook Jesus wat sê in Matteus 25 vers 35, vir soveel as julle dit aan die minste, of die geringste van hierdie broeders van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Jy sien, Abraham word 'n vriend van God genoem, maar Abraham sou nooit 'n vriend van God genoem gewees het, as hy nie 'n vriend van vreemdelinge ook was nie. So, hoe begin hoofstuk 18? Wat is die eerste gesprek tussen Abraham en God? Tussen die eerste engel. Precies dieselfde as die eerste engel boodskap. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met die ewige evangelie. Die engel kom na Abraham toe en voor die engel in die vorm Jesus, die aartsengel, met Abraham praat, op 'n oomblik besef hy nog nie wie dit is nie. Sê vir hom, volgende jaar hierdie tyd sal die seun van die belofte gebore word. Die drie engele boodskap open met 'n belofte dat die seun van die verbond, die seun van die belofte, gaan spoedig hierso wees. Dieselfde as met Abraham. En dan is daar natuurlik Sara. En wat doen tot Sara? Sara lag. En dis hoekom aan 2 Petrus 3 vers 3 staan, aan die einde van daar sal daar spotters wees. En die spotters sal sê, waar is die teken van die koms van die seun? Ons het al so lank gewag. En die Here sê, hoekom lag jy? Dit is 'n feit, dit gaan gebeur. En sy sê, ek het nie gelag nie. En daar is mense wat in die kerk sit vandag ongelukkig, wat die Here gaan nog eendag kom, en hy sê, hulle konfronteer daarmee. Nee,
nee, ek het nie gelag nie. Ek weet ja, nee, die Here gaan binnekort kom. Ons moet ons lewe in orde kry. Dan beweeg ons aan in hoofstuk 18. Abraham staan saam met die regter van die wêreld. Die regter van die hele aarde en die regter sê vir homself, sal ek vir Abraham wegsteek wat ek gaan doen? En die ondersoekende oordeel begin op daai oomblik. God, Jesus, begin met Abraham te praat. En dit is interessant, Abraham begin by 45, en gaan af na 40 toe, gaan hy na 30 toe, gaan hy na 20 toe, hy eindig by 10. En ek het altyd gewonder, maar, hoekom by 10? En toe lees ek 'n bietjie verder, en ek lees, daar was Lot gewees, daar was sy vrou gewees, en sy twee dogters wat saam met hom in die huis was. Hoeveel mense is dit? Vier mense. En dan was daar Lot se seuns, sê die Bybel, so ten minste nog 2, so ons trek naby, 6, en dan sy dogters, meervoud, en hulle mans. So as hy ten minste 2 seuns gehad, die 2 dogters en mans, daar is 10 mense, klaar. So Abraham gaan af totdat hy dink, wat van Lot, en al sy kinders, en hulle families. En die Here sê vir hom, as dat 10 is, sal ek so hom spaar. Daarso is Abraham, 'n tipe van Christus, wat tans ons middelaar is. Die eerste engel kom en hy sê, vrees God en gee hom heerlikheid van die uur van sy oordeel het gekom. En hy sê vir Abraham, dit is nou die oordeel van Sodom. En Abraham is die tussenganger, hy is die mediator. Hy is die tipe van Christus wat tans in die allerheiligste staan en vir ons intree by God die Vader. En die ernstige ding van hoofstuk 18 is wanneer hoofstuk 18 van Genesis sluit die genade deur vir Sodom en Gomorra. En dan beweeg ons na hoofstuk 19 toe. En in hoofstuk 19 word ons gekonfronteer met die tweede engelboodskap. En die tweede engelboodskap kry ons natuurlik nie net in Openbaring 14 nie, maar ons kry dit ook in Openbaring 18, wanneer die vierde engel kom en met groot krag byvoeg tot die tweede engelboodskap. Die tweede engelboodskap sê, geval het Babylon. En dan kom die vierde engel en hy sê ook, geval het Babylon, en dan gee hy die waarskuwing en hy sê, kom uit haar uit, sodat jy nie deel mag hê aan haar plan nie. So hoofstuk 19, interessant, begin dieselfde as hoofstuk 18. Dit begin met gasvryheid. Lot was 'n praktiese Christen gewees. Hy sit by die stadspoort, wat vir ons sê, Lot was 'n regter gewees. En ons weet dit ook, want later aan sê die Sodomiete vir hom, wie is jy om te kom regspeel hier so oor ons? Wie jy as regter oor ons aangestel? Maar hy was 'n regter gewees. En hy het vir hulle gesê, wat is reg en wat is verkeerd. In elk geval, hy sit daar so en die twee engele kom by die stad, en dadelijk besef hy, hierdie twee manne is vreemdelinge, hulle is in gevaar, en hy is ook 'n vriend van vreemdelinge, en hy sê vir hulle, kom in my huis in. En dit is interessant wat alles gebeur daar so in sy huis. Lot neem 'n hele aand om sy familie te oortuig en om sy kinders by hom in die huis te oortuig en sy vrou te oortuig om net uit Sodom uit te gaan. En uiteindelik, toe dit begin lig word, besef die engele dat Lot gaan in Sodom agterbly en hulle gryp hom in die hand, sê die Bybel, en hulle sleep hom, sy vrou en sy twee kinders uit Sodom uit. En weer eens, was daar spotters gewees? Ja, daar was spotters gewees. Sy skoonseuns, hy was soos iemand wat mal was, in die oë van sy skoonseuns gewees. So, regtig, vernietig, ons dink nie so nie. En die engele sleep vir Lot uit Babylon uit, omdat hy nie uit Babylon uit wil gaan nie, en omdat hy nie die moed van sy oortuiging van die begin af gevolg het en uitgegaan het nie, bly sy vrou se hart in Babylon agter. En sy draai om, en sy verander in Suid-Pilaar. Dit is die uitvoerende oordeel. Sien jy hoe die 3 fases van die 3 engele boodskap, die 3 fases van die oordeel, die ondersoekende oordeel, en dan die oordeel van die onregverdiges, en dan die uitvoerende oordeel, hoe dit afspeel in Genesis 14, 18 en Genesis 19. Nou goed, kom ons gaan gou na die heiligdom toe. Ek dink daar is ons 'n skuifie van hom. Ons gaan kyk gou na die tipes in die heiligdom, want ons moet die heiligdom verstaan as ons Yom Kippur of die ondersoekende oordeel wil verstaan. So op die dag van versoening, wat gebeur het, is dat
Die priester het twee bokke gekry, het 'n loot getrek, en het besluit, die een bok is vir Sasiel, die een bok is vir Satan, en die een bok is vir God. Dan het hy nie sy hande op die bok se kop gelê nie, want daar word geen sonde in hierdie bok oorgedra nie. Hierdie bok is sondeloos. En dan word hierdie bok geslag, en hierdie sondelose bloed, hierdie lewe in die bloed, wat Christus se lewe, wat hy vir ons geleef het, voorstel, word in die heiligdom ingeneem, en in die allerheiligste ingeneem. Nou onthou, reg deur die jaar, het mense skape gebring en allerhande diere om te slag vir hulle sondes. En wat gebeur het, is ek moes my hande op die skaap geplaas het, my sonde simbolies oorgedra het na die skaap, dan moes ek die skaap se keel afsny, en dan het die priester van daai bloed gevat, en in die heiligdom ingeneem. So die heiligdom het onrein geraak, want nou is die heiligdom vol bloed, as gevolg van die jaar se bloed wat opgehoop het in die heiligdom. So nou was dit nodig vir sondelose bloed om in te gaan, en hierdie bloed alles te reinig, en dan het hierdie bloed uitgekom, en dan het hy sy hande op die bok van Sasiel gelê, en hy het al die sondes oorgedra wat in die heiligdom was, op hierdie bok, en hierdie bok is in een land ingeneem, waar daar niemand gewoon het, in een onbewoonde gebied geneem, en daar die bok, hulle het hom gewoonlik, het hulle gesê, baie naby in 'n krans gesit, en 'n touw vasgemaak of iets, so dat as hy verkeerde beweging maak, dan val hy en hy is dood. Goed, wat is die simboliek, wat beteken dit? So Christus gaan in die allerheiligste in, so die, wanneer die priester in die allerheiligste ingaan, dan is hy 'n type van Christus. Hy gaan in die allerheiligste in, en dit is wat hy tans besig is om te doen. En al die sondes wat in die allerheiligste is, alles wat ons gebid het en vir God gevra het om te vergewe, al die sondes wat vergewe is, is daar in die allerheiligste. Toe Christus ons op die kruis gesterf het, het hy nie net vir ons gesterf nie, hy het vir elke nuwe persoon wat eendag in die hel hulle lewens gaan verloor, ook gesterf. Hy het vir elke persoon wat ooit geleef het, het hy gesterf. Maar, die verskil is, daardie persone wat in rebellie teen God is, het nooit hulle sondes in die heiligdom ingeneem nie. Hulle het nooit vergifnis gevra vir daai sondes nie. Daai sondes is nog buite kan die heiligdom. En vir Israel was dit duidelik gemaak, Moses het vir hulle gesê, as jy nie jou sondes in die heiligdom het nie, moet jy van die volk afgesny word. Jy moet van die volk geamputeer word. En dit is basies wat met die bok gebeur op die einde, die bok van Sasiel. Hy word afgesny, word geamputeer van die volk. Goed, so wat nou gebeur? Christus is in die heiligdom. Hy kyk na my lewe, sê my naam kom voor. Sê hy is by die lewendes. Hy kyk na Christus se naam en hy sien my naam staan in die boek van die lewe. En hy sê, maar, kom ons gaan kyk na die ander boeke, die rekord van alles wat hy gedoen het, gesê het, gedink het, en al die motiewe langs aan dit. En het hy Christus aangeneem, het hy enige verborge sondes, of het hy vergifnis ontvang, en gevra en ontvang vir al sy sondes. As ek vergifnis gevra het en ontvang het vir al my sondes, wat Christus vrylik gee, dan sê hy, goed, skeer daai uit, en sit dit op daai hoop. Al daai verkeerde dinge wat ek gedoen het, skeer ons uit, en dan sit dit op 'n hoop. En al sy goeie dade, goed, hy moet beloon word as ek terugkom. Kom ons kyk, wat het hy gedoen? Wat het hy vir my gedoen? Wat het hy vir ander mense gedoen? Ons gaan hom beloon daarvoor. Goed. En dan die volgende naam, en die volgende naam. So gaan hy deur die boek van die lewe, en hy, almal wat vergifnis vir die sondes ontvang het, wie sy naam in die boek van die lewe is, hy skeer al die slegte dade uit, sit dit op een hoop. Onthou, hy het vir alles gesterf, hy het vir al daai dade gesterf, hy het in sy liggaam gedra ons sondes, en hy het, met daai sonde het hy hemel toe gegaan, dus ek om die heiligdom in die hemel gereinig moet word. Nou aan die einde, as hy by die laaste naam gekom het, vat hy daai hele hoop sondes, en soos die hoofpriester draai dit uit, die allerheiligste uit, en hy lê dit op Satan. Satan gaan moet boete doen, Satan gaan moet sterf, Satan gaan die straf moet dra van elke liewe persoon wat hy laat sondig het en wat Christus aangeneem het. So, Christus dra nie meer daardie sonde nie, hy het vir dit gesterf, maar nou gee hy dit vir die oorsprong van sonde, vir die persoon wat dit verdien, hy plaas dit op Satan. En maar wat van die ongelowiges, wat
wat van hulle sondes? Hulle sondes is nie eers daarso nie. Hulle sondes word in die 1000 jaar na gekyk, want hulle sondes is by hulle. Christus het dit vir hulle gedra, maar toe hy gesterf het, maar op een of ander stadium in hulle lewe het hulle vir hom gesê, staan asseblief terug, beweeg uit my lewe uit, ek sal my sondes self vat, dankie. Beweeg jy aan, ek soek jy nie in my lewe nie. En hulle het hulle sondes by hulle gehou. En toe Christus in die heiligdom ingestap het, in die allerheiligste, was hulle sondes nie meer by hom nie, en hy kon dit nie op Satan plaas nie. So dit is in kort, die allerheiligste, en wat gebeur in die allerheiligste. Kom ons gaan gaan naar die 3 engele van openbaring toe. Jy kan saam met my volg, ek het nie die eerste 2 engele, en ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met die ewige evangelie, kan jy onthou? Die eerste 3 engele, wat was die eerste boodskap? Die seun van die verbond, die seun van die belofte gaan kom, dit is die ewige evangelie, Christus kom terug, hy het vir ons gesterf, om te verkondig aan al die bewoners van die aarde en aan al die nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid. Erken wie God is, vrees hom, erken wie hy is in die heelal en besef wie ek is. Sondige mens wat ek is. En gee hom heerlikheid. As ek besef wie God is, kan ek nie anders as om te verheerlik nie. En hoe gee ek vir God heerlikheid? Hoe verheerlik ek God? Deur my lewe. Deur my lewe. Want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde gemaak het. Aanbid hom wat die hemel en die aarde gemaak het, die see en die waterfonteine gemaak het. Jammer. Hierdie sluit aan by die profetiese rede wat ons in Matteus 24 vers 14 lees. Waar Jesus sê in hierdie evangelie van die koninkryk van God sal verkondig word aan die hele wêreld tot 'n getuienis vir almal. En dan sal die einde kom. Kom ons gaan aan na Openbaring 14 vers 8. Die tweede engel. En 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn, van die grimmigheid, van haar hoedery. En dan het ek die vierde engel wat aansluit by die tweede engel hierso ook by. En ons kry hom in Openbaring 18. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, sodat jy nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie, want haar sondes reik tot aan die hemel. En God het haar ongeregtighede onthou. Ek onthou wat Christus vir Abraham gesê het, hy sê die geroep oor die stad het tot by my gekom. Met ander woorde, ek sit in die hemel en hierso kom hierdie geroep van die engele af en een na die ander kom hulle na my toe en hulle sê, Sodom, Gomorra, kyk wat gaan daar aan. En die geroep oor die stad, totdat Christus self gesê het, ek gaan self ondersoek instel. En hy begin op 'n proses van ondersoek en 'n oordeel vir Sodom en Gomorra. Kom ek lees vir u 'n gedeelte uit die Gees van Profesie. The message will be carried not so much by argument. So dit gaan nie oor hoe goed ek mense kan oortuig nie, oor retoriese vermoë, hoe goed ek kan praat nie. As by a deep conviction of the Spirit of God. Ek het my broer het volgende daaroor gepraat. Die Gees, Joel sê, gaan op hoeveel mense uitgestort word in die einde van tyd? Die laatreens? Op alle vlees in die Bybel. Vir party van ons, om ons krag te gee, en ons sal nou daarna toe kom, en om die woord uit te dra en vir ander, om hulle te oortuig van die waarheid. So dit is die Heilige Gees wat hierdie werk gaan doen, hierdie eindtyd werk. As by deep conviction of the Spirit of God, the rays of light penetrate everywhere. The truth is seen in its clearness, and the honest children of God sever the bands which have held them. Nou goed, nou moet jy asseblief oplet. Ons Seevende Adventiste, as jy vir Seevende Adventiste vra, wanneer die 2300 aande profesie tot vervulling gekom? Gaan hy sê, 22 Oktober 1844. Ek gaan nie oor die 1844 praat nie, ons weet om by 1844 uit te kom. Maar ek dink meeste mense weet nie, dat 99% van die Jode het in 1844 nie 22 Oktober gevier as die dag van versoening nie. 22 Oktober was nie Yom Kippur nie. 23 September was gevier as Yom Kippur. En om dit te kan verstaan, en hoekom die Millerite uitgekom het by 22 Oktober, het ek nodig om vir van 'n ander groep Jode te vertel, en hulle word die Karaïte genoem. So kom ons gaan gou-gou soontoe. Goed.
Kom ons begin by die maand Abib. Die maand Abib is later Nisan genoem. Nou, dit is in die heilige kalender of die godsdienstige kalender van die Jode, is dit die eerste maand. Dit begin met Abib, die eerste. Goed. Dit beteken groen are en kommer een met dele van die hedendaagse maart of april. So, dit is in maart of april. Die tyd wanneer die gaars ryp word, onthou ons is nou in die noordelike halfrond, ons is nie so onder in die suidelike halfrond nie. Het moontlike rol daarin gespeel om die begin van hierdie maand te bepaal. Okay, selfs vandag let Karaïtiese Jode op hierdie rypwording om hulle jaar vas te stel. Goed, so hulle kyk na die gaarse oes en op grond van die gaarse oes besluit hulle wanneer begin die godsdienstige jaar. So kom ons gaan kyk gou gewees die Karaïtiese Jode. Okay. Die Karaïtiese Jode word as 'n sekte deur die Jode beskou, maar deur ander as die hervormers van Judaïsme. Hulle staan privaat interpretasie voor. So, soos ons as Seventh-day Adventiste sê die Karaïtiese Jode, jy kan die Tanakh vat wat die Ou Testament is, soos wat hulle in Jesus se tyd gelees het, en dit kan jy kan privaat interpreteer as jy die regte hermeneutiese beginsels gebruik en skrif met skrif vergelyk, kan jy self interpreteer wat daar staan. Persoonlik, dit is vir jou geskryf as 'n persoon. Die rabbynse Jode aan die ander kant sê die volgende. O, goed. Karaïte was in direkte teenstelling met die tradisionele Joodse leerling wat gebaseer was op tradisie en die interpretasie van die rabbies. OK. So wat sê die rabbynse Jode? Die rabbynse Jode sê ja, ons het die Tanakh, ons het die oorspronklike Ou Testament, maar ons kan dit nie persoonlik interpreteer nie. Jy moet na die rabbi toe kom en die rabbi kan vir jou orale interpretasie gee. Klink dit vir jou half bekend asof daar ander kerke vandag is Christenkerke wat ook sê nee, jy kan dit nie vir jouself interpreteer nie. Iemand anders moet dit vir interpreteer, iemand in 'n leiersposisie in die kerk. Behalwe vir dit het hulle die Talmud saamgestel en die Talmud was 'n klomp interpretasies en verduidelikings van die Tanakh gewees. So aan die een kant het jy hierdie mense wat sê nee, ons tradisie en die orale weergee en interpretasies van leiers in die Joodse volk moet bygevoeg word tot die Tanakh. Jy kan dit nie vir jouself persoonlik interpreteer nie. Die Karaïte sê nee, jammer. Die rabbynse Jode kom ons gaan dalk na die volgende skyfie toe. Die rabbynse Jode en die Karaïtiese Jode dan uit die aard van die saak ook verskillende datums vasgestel vir wanneer hulle jaar begin. Die een groep het dit streng vasgestel soos wat Moses het gedoen het en die ander groep het gesê nee, dit is geriefliker om dit op 'n ander manier te bepaal. So kom ek wys gou-gou vir u. 23 September 1844 was Yom Kippur deur die Jode gehou. As jy 'n Joodse vriend het wat 'n oupa grootjie het wat na tyd geleef het, jy kan hom vra, hy sal sê dit was die dag van 23, die aand toe die son gesak het op 23 September. En het 24 September geword het, daaraan het ons Yom Kippur gevier. Hoe het hulle dit bepaal? Die rabbynse berekening gebruik hulle die nuwe maan wat die operatiewe woord is, die naaste is aan die lente-nag-ewening. Die naaste aan die lente-nag-ewening. En daar het hulle gekom op 21 Maart 1844, dis die begin van die godsdienstige jaar. So, tot met daardie datum het die Millerite nie geweet wat 'n dag die 2300 dae profesie gaan eindig nie. Ek het aanvanklik gedink, maar hulle het al 2-3 jaar voor die tyd, nee, hulle het nie geweet, hoekom nie? Hulle het die Karaïte gevolg, hulle het gesê, maar hierdie Karaïte is soos wat ons is. Ons kyk na die Bybel en ons lees wat daar is en ons gebruik dit. Ons kyk nie na tradisie nie en ons laat nie leiers vir ons interpreteer wat daar staan nie. Hoe het hulle dit bereken? Die Karaïtiese berekening sê, soos wat Moses het gedoen het, die nuwe maan na die lente-nag-ewening en, daar is nog 'n kondisie, indien die gasoes gereed was, indien is nog 'n maand bygereken. En in 1844, met die lente-nag-ewening, was die gasoes nog nie ryp nie. En hulle sê, ons gaan nog 'n maand byvoeg. En hulle kom uit op 22 Oktober. Nou, as die Millerite uitgedaag of gespot is, omdat hulle 22 Oktober verkies het, want ek dink die hele wêreld het vir hulle gelag en sê 22 Oktober, kyk wat doen die Jode. 99% van die Jode het dit nie, hulle het al lankal Yom Kippur gevier. Want hulle het die volgende gesê, every scholar knows that we are correct by the original calendar.
En die Millerite was nou gesit in 'n keurige Bybelstudente gewees en ons as iemand wat vind is te vandag het baie baie bedanke aan hulle nou gesette studie van die woord van God. Goed. Kom ons kyk gou gou na die werk van die Heilige Gees. Ons is amper klaar. Wat doen die Heilige Gees en hoe is hy betrokke met die ondersoekende oordeel? The work of the investigative judgment and the blotting out of sins is to be accomplished before the second advent of the Lord. Ons weet dit, voor Christus kan terugkom, moet dit gebeur. This work of examination of character, of determining who are prepared for the kingdom of God, is that of the investigative judgment, the closing work in the sanctuary above. As it praat van examination of character, mense sê, die enigste ding wat jy saam met die hemel toe gaan vat is jou karakter. 90% korrek. Die enigste ding wat jy saam met die hemel toe gaan vat is 'n karakter wat gelykvormig geword het aan die karakter van Christus. Hoe gebeur dit? Op hierdie oomblik gedurende die ondersoekende oordeel terwyl dit in die hemel aan die gang is, is die Heilige Gees in elkeen van ons se harte besig om ons te verander. Om ons karakters te verander om gelykvormig te word met die karakter van God. En om dit vas te lê. Maar hy kan dit nie op sy eie doen nie. Hy kan dit nie doen sonder dat ek hom vra om dit te doen nie. Ek gaan homself nie op my forceer nie. Ek moet elke oggend wakker maak en ek moet vir die Heilige Gees bid en ek moet sê verander my asseblief in hierdie dag sodat ek nader kan beweeg aan Christus en wie hy regtig is. Individue wat deel uitmaak van die oorblyfsel vol bereik, hulle sal voor gedurende die ondersoekende oordeel vir die uitstorting en verseëling van die Heilige Gees. Dit is die latreens, wanneer ons karakters vir ewig gefestig gaan word. En dan die sluiting van die genade deur. Sy sê, while the investigative judgment is going forward in heaven, while the sins of the penitent believers are being removed from the sanctuary, there is to be a special work of purification, of putting away of sin among the people of God. Die verseëling is eenvoudig dit. Ek sê vir God, ek het die Heilige Gees in my lewe nodig. Ek is moeg probeer om dit op my eie te doen. Jy weet, op 'n stadium het ek so moeg geword om elke dag na dag te bid en vir dit te sê, vergewe my sondes, vergewe my sondes. Dat ek glo die Heilige Gees my eendag beïndruk het en vir my gesê het, in hierdie tyd van waarin jy lewe, in hierdie pylvlak van vak van die wêreldse geskiedenis, kan jy nog bid vir vergifnis nie. Jy moet begin bid vir oorwinning. Ek kan nooit, maar nooit, tot die Here bid vir vergifnis van my sondes, tensy ek nie saam met dit bid en sê, Here, mag gee my oorwinning nie. While the sins of penitent believers are being removed from the sanctuary, there is to be a special work of purification in my heart. Of putting away of sin, oorwinning daaroor te kry, among God's people. Dit is ons. Die Heilige Gees verseël ons vir God. Dit is wat die verseëling is. Hy druk hy seël op my vas. Die Bybel sê dit is soos 'n onderpand, dit is soos 'n ring, wat hy vir my gee om te sê, jy is nou aan God getroud. Jy is God se bruid. Hy verseël my, daar onderpand. Dit is die waarborg, dit is soos 'n verloofring, dit is nie soos 'n vertrouring, dit is soos 'n verloofring. Waarmee die Heilige Gees my waarborg dat Christus gaan terugkom en met sy kerk trou. Wanneer hy kom op die wolke. Die Heilige Gees verseël ons vir God. Gee ons die vermoë om die laaste waarskuwing aan die wêreld uit te dra met krag. Dit is die tweede en die vierde engel en die derde engel se boodskap. Ons het daarvan gelees. Vervolgens gee die Heilige Gees vir ons bonatuurlike krag of genade. Hierso wil ek hê Driekus, kom asseblief ons vorentoe. Ek dink een van John se dogtertjies. Ek weet nie wat jy nie. Gaan my kom help. Ek wil vir jy illustrasie gee, want ek wil regtig, daar is 'n misverstand oor die genade en die krag wat God vir ons vandag kan gee en wat hy vir ons gaan gee in die einde van tyd. Vervolgens gee die Heilige Gees vir ons bonatuurlike krag of genade om die tyd van benauwdheid deur te staan. It is the latter rain which revives and strengthens them to pass through the time of trouble. So die Heilige Gees gee nie net vir ons die krag om die boodskap uit te dra nie. Die Heilige Gees gee vir ons die krag om deur die tyd van benoudheid te kan beweeg en lewendig aan die ander kant uit te gaan. Goed. Kom ek vra vir jou. Doen my guns. Stel vir my daai twee gewigte bo jou kop op. Ek dink staan daar onder op daai trappie.
Kom, ek gaan jou help. Drie keer seker na boe bly staan. Staan op daai enetjie daar. OK, kan jy hulle vashou? OK, gaan jy jou kop kan oplig vir my? Nee, maar gaan jy probeer? OK, gaan agter. OK, hou hom aan die voorkant vas. Drie keer sou jy dit aan die agterkant vas. Dink jy daar's enige manier wat sy 24 kg bokant haar kop gaan oplig? Daar is maar nie 'n manier nie. Dink jy daar's enige manier wat enige van ons sonde kan oorwin op ons eie of lewendig hierdie tyd van binne uit gaan kom? Sonder God se genade, daar is maar nie 'n manier nie. Maar kom ons kyk as lyk dit vir jou asof Driekus sukkel om haar te help? Nee, glad nie. Het sy net daar bo haar kop. Dankie, jy kan gaan sit. Baie dankie, Driekus, jy kan maar net daar los. Daar's mense wat God beperk. Nee, maar God moet net nie dit oor my lewe bring nie. Want ek is nie sterk genoeg om dit te hanteer nie. Ja, jy weet Paulus sê die Here het 'n doring in sy vlees gesit, soos die Satan wat hom slaan in die vuis die hele tyd. Hy sê net ek het 3 keer gebid daaroor. En toe kom die Here na my toe en hy sê vir my Paulus, genoeg. My genade is vir jou genoeg want my krag word in swakheid. In swakheid word my krag volbring. So ek kan nie na die Here toe gaan en vir hom sê maar Here, ek kan nie ek nee, moenie dit oor my lewe bring nie of moet asseblief net nooit laat dit met my gebeur nie. Want dan beperk ek die Here. Sal nie eerder wil hê dat die Here hierdie groot ding op jou bring en vir jou 'n magtom van genade gee om dit te kan hanteer nie. En dis wat ons kom ek sê vir, ek gee nie om wie die evangelis is in ons gemeente of in ons kerk wêreldwyd nie. Sonder die genade van die Here sal hy nie kan staan nie. Of sal sy nie kan staan nie en hulle sal nie deur die tyd van benoudheid uit kan gaan nie. Dit is nie die genade van die Here. En as die Here vir ons genade gee, gee hy vir ons almal eweveel genade. So aan die einde van die dag hang dit van hom af. Dit hang af van die Heilige Gees. En dit is hoekom hy later eens op ons moet uitgestort word. Een van die 3 redes. Sodat die eerste rede ons karakters gevestig word gelykvormig aan God. Die tweede rede dat ons kan uitgaan en vir ander die goeie nuus vertel. Jesus is op pad. Kom uit Babylon uit. Neem hom aan. En die derde rede, dat wanneer almal besluit het vir of teen God en die genade deur finaal vir hulle sluit, dat ons die tyd van benoudheid kan ingaan en lewendig aan die kant kan uitkom. Om Christus te ontmoet op die wolke. Kom ek lees vir nog 1 of 2 sitate. It is while men are still dwelling upon the earth that the work of events, the gate of judgment, takes place in the courts of heaven. The lives of all his professed followers pass in review before God. All are examined according to the record of the books in heaven and according to his deeds, the destiny of each is forever fixed. In the great day of final atonement and investigative judgment, the only cases considered are those of the professed people of God. The judgment of the wicked is a distinct and separate work and takes place at a later period. The books of record in heaven in which the names of the deeds of men are registered are to determine the decisions of the judgment. The books of the record in heaven in which the names and the deeds of men are registered. Daar is 'n boek van die lewe en dan is daar natuurlik aan die ander kant 'n boek van die dood. Daardie twee boeke bepaal wanneer word jy geoordeel. Are registered are to determine the decisions of the judgment. En afsluiting. Die finale oordeel, God en die verlosters. When the work of the investigative judgment closes, the destiny of all will have been decided for life or death. So al word hulle nie geoordeel nie, as hulle naam nie in die boek van die lewe nie. As jou naam nie in die boek van die lewe is nie, is jy per definisie is jy veroordeel. Jammer. Probation is ended in a short time before the appearing of the Lord in the clouds of heaven. Christ in the revelation, looking forward to that time, declares, he that is unjust, let him be unjust still. And he which is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. En miskien as jy nog nie bewus is daarvan nie, want ons net weer skuif hier wys asseblief vir die. Daar gaan 4 groepe mense wees. Die volgende een. Of nie die vorige ene.
die vorige ene, yes. Unjust, filthy, righteous, holy. Unjust is mense wat net besluit het, ek sal nie aan God belang nie, ek gaan niemand vermoor nie, ek gaan niemand sy goed steel nie, maar Christus se geregtigheid vir my, staan nie belang nie, dankie. Filthy is die wat openlik vir Satan geleef het. Dan het ons the righteous, and he is righteous, let him be righteous still. Die mense wat in die einde van tyd, deur ons prediking, vir die eerste keer hierdie waarheid gaan ontdek en gaan sê, soos die van die kruis, Here, wat 'n gemors het ek vir my lewe gemaak, en nou kry ek hierdie waarheid, ek neem het aan, maar daar is nie tyd om vir te lewe nie, maar gelukkig deur die bloed van Christus, ervaar hulle geregtigheid, hulle word regverdig verklaar, en dan die holy, is die wat die geleentheid gekry het, gedurende die ondersoekende oordeel, om die Heilige Gees in hulle te laat woon, en om dag vir dag, bietjie vir bietjie, meer en meer en nader aan Christus te beweeg, totdat hulle karakters, die karakter van Christus weerspeel en gereflekteer het. In afsluiting wil ek vir jy net 2 sitate lees. It is at this time that, as foretold by Paul, the saints shall judge the world. Ons gaan op trone sit, ons gaan regeer as konings, ons gaan die wêreld oordeel. Saam met Christus. In union with Christ, they judge the wicked, comparing their acts with the statute book, the Bible. Die enigste wetboek wat daar so gaan wees in die hemel is die Bible. Alles wat ek, alles wat u, alles wat enige goddelose persoon ooit gaan doen, gaan net in daai boek gemeet word. And deciding every case according to the deeds done in the body, then the portion which the wicked must suffer is meted out according to their works, and it is recorded against their names in the book of death. In oproep wil ek vir jy gedeelte lees uit Openbaring 22 vers 12 tot 14, amper die einde van die boek wat in elkeen van ons gemeet gaan word. En kyk, ek kom gou en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig, met ander woorde, gelukkig. Gelukkig is die wat my gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte van die, in die stad. Amen.